Ek is darem baie beter as jy. Of ek is alweer slegter as almal want kyk net hoe lyk ek. Dis die twee moontlike uiteindes van die comparing game. Die speletjie waar ons onsself met mekaar vergelyk. Ek voel of baie goed oor myself of baie sleg. Ja, as die vergelykingsspeletjie die basis van myself waarde is, dan's 'n probleem. Dan voel ek of te goed oor myself en spoggerig of te sleg oor myself. Al is ek wat ek is, die beste wat ek kan wees. Want ons vergelyk mekaar en dis die basis van wat ek van myself dink. Jesus sê ons moet dit nie doen nie. Hy sê dit spesifiek in die gelykenis van die fariseer en die tollenaar wat albei saam na die tempel toe gegaan het om daar te gaan aanbid. In Lukas 18 gaan staan die fariseer, die ordentlike ou, die goeie ou, 'n vergelyking met ander mense. En hy gaan staan voor die Here en hy begin praat en hy praat oor homself en dit klink soos dankbaarheid want hy sê dankie Here dat ek so ordentlik is en dankie dat ek darm beter as ander mense is. Maar dan kom hy en hy besoedel sy dankbaarheid met hoogmoed en met spoggerigheid. Eintlik is hy maar net baie spoggerig. Hy sê ek is tog beter as hierdie ouie langs my. kyk net na my. Hoe mooi is ek in vergelyking met hom. Die tollenaar in Lukas 18 vers 13 speel nie daai speletjie nie hy staan maar net voor die Here en sonder om hom met enigiemand te vergelyk praat hy met die Here en hy sê Here ek skiet baie tekort ek weet ek doen verkeerd in u o is ek nie wat ek kan wees nie en dis die basis van sy selfwaarde hy erken sy fout en dan vra hy vergifnis en daas 'n moontlikheid om 'n beter mens te word. Die probleem met die vergelykingsspeletjie is dat ek of altyd te goed voel oor myself of altyd te sleg voel oor myself. Daar's nooit dat ek betroubaar goed of sleg oor my dink nie. Ek doen dit altyd in vergelyking met iemand anders en dis onbetroubaar indes gevaarlik as ek dus realisties bybels gelowig wil weet of ek goed of sleg met myself oor myself moet voel of dit wat ek doen goed is en beter of beter moet wees dan moet ek voor die Here staan en vir hom sê Here sê ek vir my wat ek oor myself moet dink. Wat sê jy? Ek wil dit hoor. Gaan jy sê mooi so of sisman, jy kan beter. Albei moet ons hoor. Alles vir al die tweede een so ongemaklik. Daar's wel een plekkie vir vergelyk met die ander. En as dit dit is dat dit is dat vergelyk met mekaar, jy tog 'n bietjie kan help by tye, maar dan moet dit gesuiwerde vergelyking wees. Dan moet dit vergelyking wees wat gesuiwer is met dankbaarheid en wat altyd die woorde help my teñ die einde het. As ek myself vergelyk en ek sien ek doen nogal goed. Ek doen beter as die gemiddeld, dan moet ek dit suiwer deur te sê Here, dankie. Help my nog beter. As ek sien ek doen sleg. Dan moet ek vir die Here sê Here vergewe my. Help my, ek wil beter. Dankbaarheid suiwer 'n mens se vergelyking uit. En daarom wil ek vandag sommer net vra: Wees jou beste self. Nie jou self aan vergelyking met iemand anders. Nie. As ek appel is, sê vir die Here, Here, ek wil die iste appel wees wat daar kan wees. Ek wil my appel wees geniet. Ek wil groei om nog beter te word. Ek wil nie 'n cojava wees nie. In dis die uniekheid van ons eie mens wees. Dat ons onsself nooit met iemand anders sal vergelyk. Want ons is unieke mense. Ons moet onsself wees, maar ons Wees dit self. Wees jou beste self. Geniet jou beste self. Word jou beste self voor die Here. Mag dit vir jou jou vreugde wees om jouself op jou beste te wees. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, ons wil so graag goed genoeg wees. Ons weet ons kan nooit volmaak wees. Nie. Maar wanneer ons saam met u die lewensye se aanpak, daar kan ons goed genoeg wees. En help vir ons om altyd hoog te mik, beter te word. En Here bewaar ons van die vergelykingsspeletjie. Die vergelyking waarmee ons eintlik ons vreugde bederf want ons is altyd altyd maar slegter as 'n party ander of ons kan spoggerig wees. Seën vir ons met eerlike selfwaarde en seën vir ons met u hulp sodat ons nog meer werd kan word. Ons wil so graag u woorde hoor mooi so my liewe kind. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Ek wens jy kan almal wat kyk ontmoet om te weet watter soort unieke, wonderlike, spesiale mens Jy is seënmense